Selfbeeld verwys na hoe individue hulself beskou op grond van hul eienskappe, vermoëns en voorkoms, terwyl selfkonsep 'n breër raamwerk is wat selfbeeld saam met oortuigings en gevoelens oor jouself insluit. Om hierdie elemente te verstaan is van kardinale belang in verbruikersgedrag, aangesien dit aankoopbesluite en handelsmerkvoorkeure beïnvloed. Elemente van selfbeeld, werklike self, hoe 'n persoon hulself tans beskou, insluitend hul sterk en swakpunte. Ideale self, die weergawe van jouself wat 'n individu daarna streef om te word, gevorm deur doelwitte en maatskaplike standaarde. Sosiale self, hoe 'n persoon glo dat hulle deur ander waargeneem word, wat dikwels gedrag in sosiale omgewings beïnvloed. Verwagte self, 'n projeksie van jouself in die toekoms, gebaseer op huidige pogings en aspirasies. Uitgebreide self, sluit besittings en affiliasies in wat individue gebruik om hul identiteit uit te druk, Motors, klere, sosiale groepe. Selfkonsep omvat 'n persoon se selfbeeld saam met hul selfbeeld, evaluering van selfwaarde en selfdoeltreffendheid, geloof in hul vermoëns om doelwitte te bereik. Weerspieël 'n individu se algehele begrip van wie hulle is, beïnvloed deur persoonlike ervarings, sosiale interaksies en kulturele faktore. Vergelyking tussen selfbeeld en selfkonsep, omvang. Selfbeeld fokus op persepsies wat verband hou met spesifieke eienskappe en voorkoms. Selfkonsep is breër en integreer emosionele en kognitiewe evaluasies van selfwaarde en vermoë. Fokus, selfbeeld is dikwels ekstern georiënteerd, beïnvloed deur maatskaplike standaarde en portuïergroep terugvoer. Selfkonsep sluit interne oortuigings en gevoelens in, wat 'n holistiese siening van die individu bied. Invloed op gedrag, beide beïnvloed verbruikersgedrag, maar selfbeeld speel 'n sterker rol in keuses wat verband hou met voorkoms en sosiale identiteit. Mode, skoonheidsprodukte. Selfkonsep beïnvloed breër lewensbesluite, soos loopbaanpaaie en langtermyndoelwitte. Selfbeeld en selfkonsep is nou verwant met selfbeeld wat fokus op persepsies van eienskappe en voorkoms, terwyl selfkonsep 'n meer omvattende begrip van die self omvat. Saam vorm hulle individuele gedrag en keuses, insluitend verbruikersvoorkeure en leefstylbesluite.